kan jy onthou toe jy die eerste keer in theater was? Van deze week het so wat 137 7-jariges al die pad van Portobello gekom om vir Flo en die eiland op die aardskyp verhoog te kyk. En dit was die kinders se eerste keer in die theater. Die regisseur Marinda Engelbrecht het die kinders vooraf mooi verduidelik wat gaan gebeur, sodat hulle nie bang word as die ligte verdoof en Flo se story begin nie. Vir 'n volle uur is die kinders deur Flo se nuwe verhaal vermaak, en van stilsit was daar geen sprake nie, maar wat het hulle die meeste geniet? Het jy 'n bietjie saam gedans? Vyf vir ons bietjie uit gedans. Vyf vir ons. Nee, dit het gekry. Dit is my bietjie Afrika daar. Daar sou. Waarvan het jy die meeste gehad? Van Bibi, hoekom? Sy het hulle skrik gemaak, het sy vir jou mooi gelyk? Ja, waarvan het jy die meeste gehou? Okay. Sal jy weer theater toe gaan? Gaan.